Goed, ons is besig met ons Keynesiaanse goederemarkmodel en ons het 'n situasie waar die ewewigsinkome is minder as die vlak van volle indiensneming en die verskil hier is 1000. Met ander woorde, en jy kan julle sien die gaping tussen die ewewigsinkome en volle indiensneming is 1000. Ons het ook geleer ons model dat die vraag bepaal die vlak van produksie, daar is ons ewewigsinkome. En ons weet ook dat om die vlak van produksie te verhoog, moet ons hier een manier is om die autonome besteding te verhoog. En hier is die autonome bestedingskomponente. Ons het ook 'n vermenigvuldiger van 5, aangesien ons grensverbruiksgeneigtheid 0.8 is. Nou, as ons na die autonome komponente kyk, en gegeewe dat ons hier 'n resessie het, dan is die kanse dat huishoudings meer gaan spandeer in terme van autonome besteding iets wat skraal, want hulle het 'n beperking in terme van inkome, daar's werkloosheid, daar's onsekerheid. So heel moontlik gaan huishoudings nie gewillig wees om te besteed nie, of hulle het nie beskik nie oor die vermoë om meer te besteed nie. Dieselfde met die privaat sektor. Die privaat sektor gaan nie hierdie nuwe fabrieke bou, maar hulle sal heel moontlik wag tot die ekonomiese toestande eers verbeter. So wat Keynes se boodskap dan is dan moet jy gebruik maak van jou fiskale beleid. Nou dit het te maak met owerheidsbesteding en belasting. In die geval van owerheidsbesteding wil jy 'n verhoging in owerheidsbesteding hê, en in die geval van belasting soek jy 'n daling in die belasting. Ons gaan nou net eers konsentreer op die toename in owerheidsbesteding. Nou as owerheidsbesteding in die ekonomie toeneem, dan styg die vraag na goedere wat lei tot 'n stygging in die vlak van produksie. Die vraag is nou met hoeveel moet die owerheidsbesteding toeneem? Nou gegeewe dat die verskil hier 1000 is, wat jy nou kyk is 1000 gedeel deur 5, want dit is jou vermenigvuldiger, vir elke R1 toename kry jy R5 toename in inkome. So jy kyk na 'n stygging van 200. Gegeewe dat die stygging dan 200 is en vermenigvuldig met die vermenigvuldiger, gaan jy dan 'n stygging kry van 1000 in jou inkome. Dit is dan wat jy graag wou hê. In terme van jou diagram beteken dit hierdie kromme styg opwaarts, verskuif opwaarts, en die verandering van 200 hier bring 'n verandering van 1000 en jy is by volle indiensneming. So dit is moontlik om met owerheidsbesteding dan na volle indiensneming te beweeg. Wat jy egter ook moet in gedagte hou is die impak daarvan op die begroting. Nou die begroting is die belasting minus die owerheidsbesteding. Nou voor hierdie toename van 200 het ons 'n belastinginkomste van 400 minus 500 owerheidsbesteding wat vir ons gegee minus 100, so daar was 'n begrotingstekort van 100. Nou styg owerheidsbesteding met 'n verdere 200, so die verskil is nou 400 minus 700 en dan kry jy 'n minus 300 hier. So jy kan sien, naarmate jy owerheidsbesteding gebruik word om die ekonomie te stimuleer, is daar 'n stygging in jou begrotingstekort.